Spesifiek hier in 'n klein dorpie. Dis nou laat ons sê 4:50, hè? Ja. 4:50. Hoe lyk die verkeer op die N1 nou net? Ek Nee, man, weet Rolf. nie, ja. Nee. Kyk, as niemand by die robot hier, daar's net een robot in die dorp. Ons stop gewoonlik elke dag. Wel, nie elke dag nie, maar altyd by hom. Hy vang ons altyd rooi for some reason. Maar ja. So lyk julle dit. Spitsverkeer in Moorreesburg. Ek weet nie wanneer ek sien spitsverkeer is, of dit meer in die oggend is of dit meer op die Ek neem aan plaaspaai dis is. op 'n Saterdag in die oggend. Ja. En dan kom al die boere en whatnot seker in Nou die vir dag op 'n hulle. Saterdagmiddag hier gewees, maar Maar toe was alles toe. Ja, dis waar. Het was like 1 uur en alles was toe gewees. Okay, so hierdie keer vang ons die robot groen. Yay. Cool is dit. En hierdie is die ander groot hoofpad. En hy is Hy is bietjie meer beknop. Hy is besig. Kyk al die karre. Ja. En die mense wat stap en so aan en so aan. Trok wat hier staan en genigtig. Dit 5 uur verkeer.